Plesier, die Here is so 'n lieflike prys. As daar iemand wat die Here prys, dan gee prys die naam van die Here. Ek vra as daar iemand in Volksstraat en Kiewietstraat wat die Here 'n prys kan gee, want because why? Hy is die Here van die ewige God. Hy is die God van Abraham, hy is die God van Isaac, hy is die God van Jakob, hy is die God van elke profetes, hy is die God van elke evangelis, hy is die God van elke gang aan die gevangenis. Ek vra as daar iemand wat die Here 'n prys kan gee. Hoi Rabandalaba Siandalabaru. Die Here moet geëer raak. Hy moet geselebreer raak. Maar because why? Hy het die dood geoorwin. Die adelike dinge. Die adelike dinge. Hy stilstaande dinge. Die Here is 'n lewendige God. Hy is die God wat red. Hy is die God wat genees. Hy is die Here wat die lijkhuise leeg maak. Hy laat die dooies opstaan. Hy laat die krepeles loop. Hy laat die blindes sien. Die Here bly die Here. Hy bly die ewige Vader. God bly die Here. Daar sal nie 'n ander Here kan kom nie. Daar sal nie 'n ander God kan kom nie. Die ander God wat gemaak raak. My moeder maak hulle met klei. Maak hulle met sement. Maar daar's een wat ek weet, wat die dood geoorwin het. En dit is Jesus Christus. Die Here van die ewige Vader. Dis daai Here wat ek ken. Dis daai God wat ek ken. Die Here wat die aarde deurskeer. Die Here wat die aarde deurboor. Dis daai Here wat ek ken. Nie 'n ander Here nie. As daar iemand wat saam met my stem, nie 'n ander Here nie. Nie 'n ander Here nie. Dis daai Here wat ek ken. Soos ek verstaan, bly hy die Here. En omdat hy die Here bly, het hy gekom om elkeen te red. Hy het gekom om elkeen te genees. Prys die naam van die Here. Vanmiddag groet ek die Heilige Gees aan die atmosfeer van die my leiers Apostel Dampies, Juffrou Janet Dampies, u is gegroet aan die naam van die Here. Elke vrou, man van die Here. Ek kan julle nie vanmiddag op 'n ander naam groet nie. Maar ek groet julle in die naam van Jesus Christus. Ek groet julle in die naam wat my 17 jaar uit die drugs uit kom haal het. Ek groet julle in die naam wat my uit die bende bedryf uit kom haal het. Ek groet julle in die naam van Jesus Christus. Ek groet jou in daardie naam. Ek groet jou in die kragtige naam. Daar is nie 'n ander naam nie. Ribasatai. Ek staan daar en ek raak hartseer. Ek ken nie Malmesbury nie. Ek kom maar net Malmesbury toe vir openligte. Maar ek staan hier waar die tekst staan. Prys die naam van die Here, daar kom so hartseer oor my. Prys die naam van die Here en die Here bedien my. Jong manne, waar toe as julle op pad? Prys die naam van die Here. Waarna toe as julle reis? Where's your journey? Waarna toe is julle op pad? As julle op pad om julle eie families uit te verdelg. As julle op pad om julle families weg te gooi. En dis vir niks. Dis vir niks. Die Here praat in my oor. En hy sê vir my, ek moet sê, jong manne, kom terug huis toe. Kom terug huis toe. Kom na mama se huis toe. Waar kruip sy weg? Waar is hy? Jou ma kan nie slaap nie. Jou pa kan nie slaap nie. Want die kind was nog nooit by die huis nie. En ek kom uit Rossonwil uit. Ek is aan die kant van Rossonwil gebore. En ek kom uit Rossonwil uit. En ek beland in drugs. Ek val in tikking. Prys die naam van die Here. Ek val in die bendebedryf in. Prys die naam van die Here, mense wat my ken. Ek het geglo daar wat ek kom moet 'n ding lewendig is. Prys die naam van die Here. Ek het geverstaan daardie ding moet ruk daar wat ek kom. Prys die naam van die Here. Ek het geverstaan, prys die naam van die Here. Daar moet lewe is, prys die naam van die Here. Maar min te weet, ek werk my ondergrond toe. As ek mos nou 'n hoed het, as ek met nou 'n skuif van die lolly gevat het, das ek daai ou. Hulle sê mos as jy 'n hoed trek, dan vlieg jy. Daai is 'n leuen uit die put van die hel uit. Sy vlieg nie, sy maak jou dood. Sy maak jou dood. En 17 jaar was ek vasgevang in Tik. En terwyl my 17 jaar wat ek vasgevang is in Tik, en in die bendebedryf was daar niemand vir my nie. Die mense het altyd gesê, sy sal al malle raak. Die mense het my afgeskryf, van because why ek is mos nou van ander kant die berg. En as jy van ander kant die berg af is, dan het jy mos nou nie familie nie. Ek wil vir jou sê, jong man, ek wil vir jou sê, almal sal jou afskryf, maar nie jou ma en jou pa nie. Daai wat jou vriende by jou sê, daai las uit die put van die hel uit. Daai wat hulle sê, ek sal saam met jou staan. Daai is 'n leuen uit die put van die hel uit. Ek weet waarvan ek praat. My broer, ek gaan ook op besoek. Die 10de jaar het al voorbij gegaan. My broer, ek gaan ook op besoek. My broer sal kom besoek my nou nog. Maar die Here het my kom besoek. Daar is niemand by jou kom besoekie. Sy kom nog aan, dan word die tiksakkie gegooi vir jou. Sy dink sy is die baas omdat die tiksakkie gegooi raak. Sy is nie die baas nie. Sy maak jou dood. En die Bybel sê in die boek van Lukas 15, en die verlore seun het uit sy vader se huis uit gegaan. En terwyl hy uit sy vader se huis uit gaan, kom hy by 'n plek. En by die plek is die familie nie. Hy kom op die stadium waar hy kom en niemand kan saam hom praat. Hy kom op die stadium en hy hoor net die varke se geluide. Tussen watter generation was hy? Tussen watter mense was hy? Maar nie een van hulle het jou nog bemoedig. Iemand wat lief is vir jou, sal vir jou sê, bekeer jou. Daai is die ware liefde. Nie my broer is die mes, maak hom klaar nie. Daai is die ware liefde nie, man. Hy is liefde uit die put van die hel uit. Ek wil vandag saam met iemand praat wat nog staat maak op goed wat nie bestaan nie. Ek wil vir jou sê dat die uurglas loop uit. Ek het ook geglo. Ek het geglo in niks. Hier staan ek op 'n dag, my volle identiteit. Pa, die identiteit wat ek hiermee staan voor jou, as die eindproduk. Jesus, dank. Dis die eindproduk wat hier staan. Halleluja. As ek geloop het, dat my broek ook hier gehang, ek weet nie vir hoekom nie. Ek sê altyd vir 'n man wat sy broek hier onder sy ster hang. As ek, sy het mos nie 'n brandsieghondkie. 'n Brandsieghond se sterre is skaal. As hy nie hare het nie. Ons het mos nie brandsiehonde nie. Die identiteit van ons is Christus. Jou identiteit is Christus. Die volle identiteit is Christus. Daar is nie 'n ander identiteit nie. Ek wil iemand vanmiddag bemoedig. Eer jou moeder en jou vader, en jou dae sal verleng word. Ek wil iemand vanmiddag bemoedig wat nog staat maak op die vlees. Ek wil vir jou sê, draai om en kom na jou ma se huis toe en kom na mama toe. En die Here seën. Omgegee het vir tikverslaafdes, 'n man wat omgegee het vir moordenaars, 'n man wat omgegee het vir gangsters, 'n man wat omgegee het vir die wat afgeskryf was. Nou tot op die sterfdag van die man, van die Here. Het ek sy pulpit vir hom voorberei en ek het 'n eer vandag om aan iemand te sê dat Jesus red, Jesus verlos, Jesus verander. Nou hopelik is dit net altyd vir iemand om sy siel te red nie, maar daar is ook 'n manier wat die Here iemand wil nader trek wat in omstandighede is, wat in 'n siekte toestand is, wat 'n probleem het. 'n Openlig is ook daar vir genesing. 'n Opening is ook daar om vir iemand te gaan sê, die Sangoma se ding het ook nie gewerk op my nie. Halleluja. Dierbares, ek is 'n jong man. Ek kom af van die Elsies rivier af. 'n Man wat 8 keer raak geskiet was. Hoor jy, ek praat van genade. As ons nou hoor 'n jong man is geskiet, hy is een skoot geskiet, dan kry hy weer 'n tweede kansie. Wat sal ek die Here vergelde vir al sy weldade? Wat kan ek die Here teruggee as losprys? Here, ek prys U. Here, ek aanbid U. Here, U is groot, U is almagtig en U is gedig en die Here is getrou. Dierbares, en ek is jong man en ek bevind my in 'n bende, die Americans, en ek is 'n voerblok, ek is die gannetjie mannetjie. Halleluja. Ja, net vir dierbares, ek is afhanklik van die Heilige Gees. Ek gaan nie vra dat julle kan julle ding doen daar by. Asseblief, dat ek net getuie. Ek is 'n getuiedraer van die Here. Ek is regtig afhanklik van die Here. Ek is afhanklik van die Heilige Gees. Amen. As jy right is, dit met iemand anders doen, is fyn. Ek het nie probleem nie, maar as wat by my kom, los nou vir my. Amen. En ek is 'n jong man, ek is vasgevang. Ek is binne die bendes en terwyl ek in die bendes is, as ek die man is net, as daar skietery moet plaasvind, dan is ek daar. Ek praat van 'n man wat van die kleinste kant tot die grootste kant geskiet het in die Elsies rivier. 'n Man wat vreesaanjaend was, 'n man wat mense, as hulle my sien in die pad, dan hardloop hulle by hulle huis in. Ek was wat so 'n harde man, dat met die moeders, my hele kinders moet met my meng. Maar die Here gee jou 'n nuwe naam. Hoor jy, die einste mense wat vandag, wat hy tyd nie wou hê, ek moet met hulle kinders meng nie, as die einste mense wat my vandag in hulle huise inroep om te bid, sodat die Here hulle kinders moet red. Halleluja. Dierbares, en ek is dronk in dronkheid. Ek het 'n ma gehad wat alles geprobeer het. Ek het 'n ma gehad soos die vrou wat gevloei aan bloedvloeiing gelei het, wat alles geprobeer het, haar geld uitgegiet het. Sy het alles geprobeer. My ma probeer alles. My dierbare, my ma gaan so ver om na die Sangoma toe te gaan, want die Sangoma moet 'n verandering in my lewe bring.